Goeienaand Kruispad, lekker dat jullie inskakel. Wel, dis nou as jy krag het, want loudsharing is haywire deesdae. Baie welkom hier in die Steynse huis. Gaan het goed, ons kap het flou, ons gaan vorentoe. Ons loof die Here dat ons gezond is en dat ons aan die gang is. Ons hoop daar by jou gaan het goed. Ons wil jou uitdaag en vir jou vra, like ons Facebook page. Sit jouself op ons WhatsApp lys, zodat je weet wanneer doen ons hierdie goeders en dat je kan deel wees met wat in ons gemeenskap eigenlijk gebeur. Subscribe ons YouTube channel en sit die notifications aan, want ons post die hele goed, die hele tyd daar goeders vir die kinders. Ag, ons chat sommer net, ons doen allerhande verskillende dinge. So sit jouself op ons, subscribe ons YouTube channel, sit jouself op ons WhatsApp lys en like ons Facebook page en share sommer die boodskap, want iemand het nodig om dit te hoor. Ek glo dit vas. As jy nood het, laat weet ons gerus en dan kyk ons waar kan ons help. Ons loof die Here, ons het die week wat verby is weer die voorreg gehad om vir klomp mense vleis te kon uitdeel. Thanks vir almal se getroue bydra. Dankie vir almal wat so gee en gee en gee. Daar is mense met groot behoefte en ons is baie betrokke in ons gemeenskap en ons hou daarvan om betrokke te wees in ons gemeenskap. As 'n kerk nie betrokke is in sy gemeenskap nie, kan hy maar sy deure toemaak. Want dit is die reputasie van die kerk en dis wie ons veronderstel is om te wees, Jesus se hande en voete. So ek wil net so vinnig vanaand met julle gesels oor hierdie ding wat ek noem die Bybel. Die Bybel, dis 'n astronomiese gedagte, die Bybel, een van die dikste boeke in ons huis, en as ek omvat, het ek nie idee waar om te begin nie. En dis wel een van die boeke wat ongelooflik baie wysheid in het, baie rigting aangewende goeders het, maar baie mense weet nie eers waar om te begin of waar om te vat of waar om te los nie. En dis tot vandag toe nog die heel beste verkoper in die wêreld, die topverkoper van al die boeke in die wêreld. En mense het in hierdie tyd van COVID, glo ek, bietjie hulle Bybels dalk afgestof, net om bietjie weer te lees. Wat sê die Bybel? Hoe werk God? Wie is God? Want God het homself geopenbaar deur die Bybel. Nou, Paulus het vir Klein Timoteus geskryf. Nou, Klein Timoteus was een van sy, van Paulus se disippels. Paulus het hom half groot gemaak en hom geleer waar gaan die Here, en Timoteus is uit en hy is besig om in die kerke te preek wat Paulus geplant het. En Paulus skryf toe vir Klein Timoteus die volgende woorde. Hy sê die hele skrif is deur God geïnspireer. Alles wat neergepen is, wat ons vandag voorhou as woorde van God, is deur God geïnspireer. Hy het 'n mens geïnspireer deur die Heilige Gees om dit neer te skryf. En dit het groot waarde in my en jou lewe. Dit het waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry. Ander woorde, as jy nie seker is van is jy besig met die regte ding of die verkeerde ding nie, verkeerd jy reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek. Dit leer jou om dit te doen, sodat die man wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Dis hoe ons seker maak ons rus onsself toe. Dis hoe ons seker maak ons maak die regte besluite in ons verhoudings. Met ons kinders, in ons huwelik, met ons vriende, in ons finansies, met wat ons in die lewe aanpak en wat ons gaan doen. Wat, dis vir my en jou, 'n rigting aangewende inspirasie van God in ons lewe. En vandag is dit so eenvoudig, ons het dit almal op die punte van ons vingers op ons slimfone. Jakobus het dit so gestel, hoe belangrik die Bybel is. Hy het hierdie gesê, hy het gesê, julle moet doen wat die woord sê, jy moet nou doen, hierdie woorde wat God gesê het, waar hy mense geïnspireer het, om dit neer te skryf, jy moet dit goed doen. Jy moet doen wat die woord sê, en dit nie net hoor nie. Ons sien het baie dat mense weet wat hulle moet doen, hulle hoor goed en maar hulle ignoreer het. Anders bedrieg jy jouself. Die grootste persoon wat daardeur benadeel word is jy. En niemand anders nie. En God kom en hy gee dit vir jou en hy sê, hier is dit nou. Op die punte van jou vingers, beskikbaar. Kan jy jouself indink in hierdie tyd toe Paulus hierdie geskryf het, toe Jakobus, hierdie is Jakobus wat hierdie geskryf het, dit was Jesus se broer. Niemand het 'n Bybel gehad nie. Ek bedoel, die eerste Bybels is baie lank na Jesus se dood en opstanding eers gedruk. Dis na die donker eeue is die drukpers eers ontwerp. Daar was letterlik amper 1600 jaar wat verby gegaan het voordat
elke Jan alle manne Bybel in sy hand gehad het. So daar was hierdie goeders wat op klippe uitgekap was en goed wat geskryf was en ons moet het van geslag tot geslag oordra. En meeste van die goed was oorgedra deur mense se monde. En gesê, ek het hierdie gehoor, ek het hierdie gehoor. Ek het was by waar hulle dit gelees het, ons moet hierdie doen. Maar jy moet dit nie net hoor nie, jy moet dit ook doen. Anders lieg jy vir jouself. Het help nie, jy sê, man, ek gebruik die Bybel om my te help elke dag van my lewe. En ek lees hom, maar ek doen nie wat daar staan nie. Want Jakobus sê, iemand wat altyd net die woord aanhoor en nooit doen wat het sê nie, is soos een wat na sy gesig in die spieël kyk. Hy bekyk homself, gaan van die spieël af weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. So met ander woorde, Jakobus kom en hy gebruik hierdie verskrikke mooi beeld. Hy sê die Bybel is soos 'n spieël waarin ek en jy elke dag van ons lewe kyk om te kyk, is my gesig nog netjies? Het ek 'n pysie? Is my hare netjies gekam? Lyk ek alright? Is ek aanvaarbaar? Maar het jy dit ooit gekry? Kinders doen dit die hele tyd. Graat, ek sien dit met my laities. Hulle kyk in die spieël, maar hulle sien nie regtig wat hulle moet sien nie. Hulle sien nie hoe staan die hare in die lig nie. Hulle gee ook nie om hoe die hare in die lig staan nie. Dis asof ons eers bietjie later in ons lewe ontdek. Hy, dis belangrik. Maak dalk jy goed plat as die spieël vir jou sê dit staan regop. Doen dalk iets in daai merk in jou gesig. Dalk is jy vuil. Jy weet, vee hom net so bietjie af. Jakobus sê vir ons, die Bybel is soos 'n spieël. Dis eintlik jou refleksie van wie God jou geskape het om te wees. En as jy in hom inkyk, moenie net in hom inkyk, hoor wat daar staan en aangaan asof jy dit nie gesien het nie. Doen iets daaraan. Dit wat jy daar beleef en dit wat jy daar sien, as jy iets daaraan gaan doen, dis wat die verskil gaan maak in jou lewe. Hy sê maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet wat 'n mens vry maak. Die ding wat ons my en jou vry maak, was die liefde van God vir my en jou. Sy genade oor ons lewe. Dis die volmaakte wet, daai volmaakte wet wat Jesus vir ons gegee het. Hy gesê, hê mekaar lief soos ek julle gaan vir lief hê. Iemand wat hom verdiep in God se liefde vir jou. En om daaraan hou en nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen. Met ander woorde, mense net so lief hê soos wat hy jou lief het. Hy sal gelukkig wees in wat hy doen. En wie wil nie gelukkig wees in wat jy doen nie? Ek het nog nooit iemand ontmoet wat gesê het, ek wil vir my res van my lewe net ongelukkig wees nie. So die punt wat ek eintlik hier maak vanavond, en ek hoop nie ek het jou te veel verveel nie, is baie eenvoudig. Ons het allemaal Bybels in die punte van ons vingers. Maar daar's 'n groot gedeelte van die wêreld wat nie toegang het tot Bybels nie. Daar's 'n die meerderheid mense wat in Afrika bly, het glad nie toegang tot Bybels op die punte van hulle vingers op hulle slimfone nie. Baie mense het nie. En statistiek bewys dat baie huise het net een Bybel. En dat daar nie genoeg is vir elke een nie. En dis waar die Bybelgenootskap van Suid-Afrika inkom. En ek wil net so vinnig by jou hierdie gedagte los. Dalk weet jy nie eens wie hierdie ouens is nie. Hulle is nou presies 2 eeue oud. Hulle is 200 jaar oud hierdie jaar. 2020. En hulle hele missie is die volgende. Ek het hierdie op hulle website gekry. Dit is die taak van die Bybelgenootskap van Suid-Afrika om bekostigbare Bybels te voorsien vir elkeen in hul eie taal en geskikte formate sodat almal die lewegewende boodskap van die woord mag ervaar. Sodat elkeen 'n spieël het om in te kyk as hy in die oggend opstaan. Sodat hy sy gedrag kan aanpas. Nou as ek nou eendag vir jou vandag wil kan sê, as jy wil weet wat die hoop van Suid-Afrika is, dan is het dat elke korrupte persoon sal begin om Jesus te volg en homself te neer te lê soos wat Jesus homself vir elkeen van ons neergelê het. En ons kan seker maak dat Bybels in Suid-Afrika versprei word teen die spoed van wit lig. Jy sien, daar's baie mense wat nie Bybel kan bekostig nie. Hulle het nie boeke in die huis, maar hulle koop ook die Bybels nie. En die Bybelgenootskap het gesê, ons gaan Bybels uitdeel. En as hierdie viering van hulle 200 jaar oud wat hulle hierdie jaar is, het hulle gesê, ons wil 2 miljoen Bybels versprei die jaar. Nou, 'n Bybel kos R100. 2 miljoen Bybels praat ons van R200 miljoen. En hulle wil dit doen voor volgende jaar 2021 Oktober.
Hulle het 'n bietjie navorsing gaan doen en hulle het agtergekom dat in Suid-Afrika heidaglik sê die navorsing dat daar omtrent 23 miljoen Bybels in Suid-Afrika te kort is. Dat daar mense is wat Bybels soek. En hulle deel Bybels uit by skole, in groot groepe mense, in enige area waar daar net 'n groot klomp mense is wat sê ons wil die Here dien. En behalwe die feit dat hulle klomp Bybels uitdeel en dat hulle nou of 200 jaar Bybels uitdeel, het hulle ook die taak opgevat van Bybelgeletterdheid. Nou, die Bybelgeletterdheid beteken nie hulle, behalwe dat die Bybelgenootskap jou help om beter die Bybel te verstaan, behalwe dat hulle jou leer hoe om hom te lees, praat hulle van geletterdheid soos lees en skryf. Daar is baie mense in Suid-Afrika wat glad nie toegang het soos na skool toe, soos meeste mense wat vanavond hier kyk, toegang het na skool toe nie. Waar hulle ordentlike juffrou en 'n meneer het, wat hulle leer, lees en skryf. So wat hulle begin het is, hulle het 'n Bybelgeletterdheidsprogram begin, hulle het 'n hele gedeelte boek gemaak, waar hulle mense leer lees en skryf, soos hulle die Bybel leer lees, en soos wat hulle skryf wat in die Bybel staan. So wat die Bybelgenootskap doen, vir R100 deel hulle 'n Bybel en hierdie geletterdheid materiaal uit vir 'n persoon. Vir R100. En hulle wil graag 2 miljoen Bybels hierdie jaar uitdeel. Hulle wil vir elke persoon 'n spieël gee dat hy homself kan sien soos God hom sien. En ek en jy het dalk die vermoë om dit te doen. R100. Jy het dalk 'n baie groter vermoë as R100. Maar ek wil jou vanaand uitdeel. Uitnooi, as die Bybel al vir jou in jou lewe iets beteken het, wil jy nie betrokke raak nie? Wil jy nie iets hieraan doen nie? Hoe kan jy betrokke raak? Borg 'n Bybel. En is so eenvoudig, jy gaan net na hulle website toe, en jy borg 'n Bybel. Jy kan meer Bybels borg as een. As jy nie na hulle website toe wil gaan nie, ons doen 'n oorbetaling in die Bybelgenootskap se rekening by Kruispad, elke maand. So as jy vir die Bybelgenootskap Bybels wil borg, kan jy dit in Kruispad se rekening inbetaal. En ons, elke cent wat inkom, sal ons net so oorplaas in die Bybelgenootskap se rekening. Om hulle te help om hierdie doelwit te bereik in Suid-Afrika. Ons as medegelowiges het nodig om goeie nuus vir mense te gee. En Jesus is goeie nuus. Sy liefde vir elke mens is goeie nuus. En die Bybel is my en jou manier, dis 'n tool wat die Here in ons hand gesit het. En ons het die vermoë om dit so wyd en sui te versprei. Daar's mense wat dit klaar doen. Dis so maklik soos sit net 'n paar rand in. Jy kan dit direk gaan doen as jy dit nie in ons rekening wil betaal nie, of jy kan dit Kruispad se rekening betaal. En dan sê jy Bybelgenootskap. En so versprei ons 2 miljoen Bybels in Suid-Afrika hierdie jaar, gratis of nie. Iemand leer lees, iemand leer skryf, iemand leer homself sien, soos God hom sien. En jy is 'n instrument in die Here se hand, wat kan help met dit. Wil jy nie die goeie nuus wat jy beleef, deur God, deur sy woord, ook vir iemand anders, gee, gratis en vir niks, wat dit nie soos jy kan bekostig nie. Dit sal so gaaf wees. Kom ons bid saam. Here, ons loof en ons prys U vanaand, dat ons die voorreg het om U te ken, dat U mense geïnspireer het om die Bybel te skryf, wat ek vandag kan lees en wat elkeen wat vanaand hier kan sit vanaand kan lees, elkeen wat vanaand kyk kan nie voor hulle heilige siel dit ignoreer dat die woord van God hulle al geleer het en geïnspireer het en opgebou het en gelukkig gemaak het nie. Here, as ons die vermoë het vir elke persoon, gee ons die ywer om te gaan en te sorg dat ons dit versprei. Dat ons ander mense ook kan help, ander mense ook kan leer. Dalk is dit so eenvoudig soos R100, dalk is dit R10,000. Maar wat ook al dit is, gebruik ons. En mag U koninkryk kom, soos in die hemel ook hier op die aarde. Mag mense weet wie hulle is in U. En mag hulle leef na U wil vir hulle lewens. Ons bid vir ons land, ons bid vir ons regering, al die korrupsie. Ons bid dat U woord deur sal trek in elke afdeling van ons land. En dat mense
sal begin luister, nie dit net hoor nie, maar het sal begin doen, en dat het sal vrug aflever in hierdie Suid-Afrika waarin ons leef. Dankie Here, dat ons weet, ons kan altyd ons vertroue op U sit, dat U ons nooit sal los nie. In die naam van Jesus bid ek het. Amen. Ons thanks dat julle gekyk het vanavond, onthou like ons Facebook page, share hierdie boodskap, iemand het nodig om het te hoor, sit jouself op ons WhatsApp lys, subscribe ons YouTube channel en sit die notifications aan. Oor en uit die van die Steynse huis en dan sien ons julle sonoggend 9:00 tot ziens.